Hierdie week kyk ons saam na Filippense 4 vers 8 en 9, waar Paulus vir ons sê hoe ons moet dink, moet doen en moet wees. Vandag kyk ons na wat Paulus vir ons sê in vers 8 oor ons gedagtes. Hy noem 'n klomp mooi en rein dinge en dan sê hy vir ons daarop moet ons gedagtes rig. Dit is soos iemand wat met 'n pylenboog aanlê vir 'n teiken. Dis iets wat 'n mens doelbewus doen. Want ons is 'n groot deel van die dag binne in ons eie koppe met ons eie gedagtes besig. In 'n studie wat in 2010 gedoen is, is bevind dat ons amper die helfte van die tyd, 47% van die tyd om presies te wees, besig is om in ons gedagtes net rond te dwaal. In Engels noem hulle dit mind wandering. In daardie tyd is ons nie gefokus op die buitewereld of op 'n spesifieke taak nie, maar ons is net besig met ons eie gedagtes. In hierdie studie wat gedoen is met 2250 mense, is egter bevind dat hierdie aktiwiteit hulle nie gelukkig laat voel nie. Miskien het Paulus iets hiervan gesnap, dat ons baie tyd in ons gedagtewêreld spandeer en dat dit vir ons beter sal wees om dit te rig op wat die Here wil hê ons moet. Kom ons kyk na nog 'n paar ander tekste wat Paulus hieroor skryf. In 2 Korintiërs 10 vers 4 en 5 skryf hy, die wapens van ons stryd is nie die wapens van die mens nie, maar die kragtige wapens van God wat vestings kan vernietig. Nou, vestings is maar net 'n ander woord vir 'n fort of 'n skansmuur, iets wat afgebreek kan word. En dan skryf hy verder, met hierdie wapens van God vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat teen die kennis van God gerig word. En dan raak hy baie spesifiek, hy sê, ons neem elke gedagte gevange om dit aan Christus gehoorsaam te maak. In Efesiërs 4 vers 23 en 24 skryf hy ook oor ons gedagtes. Hy sê, julle gees en gedagtes moet nuut word. Lewe as mense wat as die beeld van God geskep is. Lewe volkome volgens die wil van God en wees heilig. En daarmee wil Paulus vir ons sê dat ons gedagtes ook heilig en volgens die wil van God moet wees. In Kolossense 3 vers 1 en 2 praat Paulus oor Jesus Christus na wie ons moet strewe, daar waar hy aan die regterhand van God sit, en dan sê hy in vers 2, rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is. En 'n laaste vers hieroor, in 2 Tessalonisense 3 vers 5 skryf hy, mag die Here julle gedagtes rig op die liefde van God en die volharding van Christus. Daar kan ons hoor dat die Here ons ook sal help met hierdie proses. Wat ons hieruit leer, is dat ons nie maar slawe is van ons gedagtes nie. Ons kan beheer neem, ons kan en moet ons gedagtes rig. Ons kan kies waarmee ons koppe wil besig hou. Môre sal ons 'n bietjie kyk na wat Paulus vir ons sê, wat die inhoud daarvan moet wees. Maar solank ons vandag net hoor, dit is ons verantwoordelikheid en die Here sal ons help om ons gedagtes te rig op Christus en op die dinge wat daarbo is, sodat ons gees en gedagtes ook nuut kan wees. Kom ons vra die Here om ons hiermee te help. Here, baie dankie dat U juis U Heilige Gees gegee het om ook in ons binnewêreld, in ons gedagtewêreld vir ons te help, om ons gedagtes nuut te maak en nuut te hou. Help ons dan ook vandag om ons gedagtes te rig op U liefde en op die dinge daarbo waar Christus is. Bewaar ons daarvan dat ons gedagtes doelloos sal dwaal en ons selfs ongelukkig sal maak, maar hou ons gefokus op U en op U liefde vir ons en inspireer ons dan om ook vir U lief te wees en vir die mense rondom ons. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.